Goedemorgen. Welkom terug. Ons gaan vandaag die cosinus reël toepas. So die cosinus reël is amper soos Pythagoras. As in die klaswerk gaan ons hom bewys, dan gaan jy sien hoe gaan hy en Pythagoras by mekaar kom. Maar sover wat jy nou weet is C kwadraat gelyk aan A kwadraat plus B kwadraat minus 2AB cos van C. So die sy wat alleen is, moet dieselfde wees as die hoek wat saam met cos staan. Kom ons gaan kyk na die prentjie. So ek het my driehoek, teenoor sy hoek A is klein a, teenoor hoek C is klein c, teenoor hoek B is klein b. So volgens hierdie stelling het ek hoek C, en dan sy b en sy a, ek soek vir klein c. So dis hoe my sketsie lyk as ek die cosreël wil toepas. Ek is by oefening 3, bladsy 218. Vind die waarde van x in elke driehoek. Die diagramme is nie volgens skaal geteken nie. Gee al die antwoorde korrek tot 2 desimale plekke. Ek gaan vraag nommer 1 doen. My driehoek lyk so. So, daar is my driehoek, ek soek vir x. Nou kom ons gaan kyk. Ek het daai hoek met die twee aangrensende sye. So my sketsie is 'n cosgrafiek. So ag cos sketsie. So ek gaan cos gebruik. Maar onthou nou, ons gaan die sy wat ons soek gaan alleen wees. Omdat hy so lyk, die een teenoor die hoek wat ons gaan gebruik moet alleen wees. Klein b, klein a, klein c. So b kwadraat gaan alleen wees, dan gaan a kwadraat plus c kwadraat minus 2ac cos van b. So dit is my reël. Die hoek wat ek het, teenoor die sy en die hoek wat teenoor mekaar is, met die twee aangrensende sye van die hoek. So b is x, a is 54 kwadraat, c is 33 kwadraat minus 2 maal 54 maal 33 cos van hoek B wat 44 is. So x kwadraat, ek sit hom in my sakrekenaar net so en ek kry 'n waarde, moenie hier afrond nie. Want onthou, ek werk met kwadraat, ek soek net vir x, ons gaan later nog 'n fikans word om dit bepaal. So in my sakrekenaar kry ek 1441 272952. En dan dit sit ek in my sakrekenaar. Los hom op jou sakrekenaar. Druk net fikans wortel answer en hy gee dan vir jou die fikans wortel van daardie antwoord. 37,96 cm. Vraag 3. Sy skets lyk so. A, B, C, X 58 cm 42 63. So nou kyk ek. Ek soek die hoek met die teenoorstaande sy. As ek nou die ander hoek kyk en sy teenoorstaande sy, is dit 'n sinskets, maar hier is nie 'n waarde nie. So ek kan nie sin gebruik nie. Ek kort eers dan daardie waarde. So kom ons gaan kyk dan eers nou iets anders. So ek het daai hoek met sy twee aangrensende sye. So ons kan cos gebruik vir hierdie sy uit te werk en dan kan ek sin gebruik. So a en b is die sye wat ek het, so klein c gaan alleen wees. C kwadraat is a kwadraat plus b kwadraat minus 2ac ab cos van hoek c. Weereens, die sy wat alleen is, is die cos wat daai hoek van kry. So c is dan bly c, want ons het hom nie, so hy is klein letter c. A is 63 kwadraat, b 58 kwadraat, minus 2, maal met daai twee sye, cos van die hoek 42.
So C kwadraat gaan dan vir my 'n waarde gee van 1902,097615. Maar ek soek net vir C, nie vir C kwadraat nie. So vingers word of van my answer en ek kry 37,96 cm. En ek gaan skryf hom in 37,96. So nou kan ek die rooi patroontjie volg met sin om dan vir x te gaan uitwerk. So onthou, ek soek die hoek, so die hoeke moet bo wees. Ek werk met A, so sin van A op klein a. Ek het hoek C, so sin van C op klein c. So sin van x op 63 is dan sin van 42 op 37,96. Ek soek vir x alleen, so ek maal met 63. Sin van x is dan 63 sin van 42 op 37,96. Ek soek vir x. Ek moet die sin en die x skei, so ek gaan shift sin min 1 gebruik. So dan kry ek x as 75,16. Maar, nou moet jy mooi kyk. By die vorige oefening was dit nie nodig nie, dit was net maklik. Maar by hierdie enetjie, as gevolg van die twee sye en dan die hoek, as ons na die sin kyk, so dis 'n sy, hoek, twee sye en 'n hoek, sy, hoek, of hoek, sy, whatever, dis twee sye en een hoek. Dan kan jy of 'n skerp hoek of 'n stomp hoek kry. En as ons gaan kyk wat na die vorige is, as jy daai hoek wat jy het en dan die tweede eenetjie bytel, gaan hy groter wees as 180 vir die binnehoeke van 'n driehoek. So ek gaan kyk by hierdie eenetjie. As ek sê 180 minus 75,16, wat kry ek? Ek kry dan 'n waarde van 104,84. So nou gaan kyk ek, as ek daai een plus daai een, hoeveel kry ek? Ek kry dan 146, so daar is dan nog genoeg om 180 vir binnehoeke van 'n driehoek te gaan doen. So maak seker jy kyk, waar is my dubbelsinnige hoeke en waar is hy nie? So jy kan teruggaan en gaan kyk by vraag 5 en 6, dis daai twee wat dubbelsinnig sou wees, maar omdat die hoeke te groot is, gaan dit nie werk nie. So ons werk dan net by oefening 3, begin ons dan met dubbelsinnige hoeke vir die sinreël. So by die sinreël het ons dubbelsinnige hoeke. As jy sy hoek, twee sy en een hoek het, dan is hierdie dubbelsinnige hoek van toepassing. Ons gaan kyk nou na die oppervlakte reël. Nou, jy ken die formule van die helfte basis maal die loodregte hoogte, maar jy gaan nie altyd die loodregte hoogte hê. So daarom het jy nou 'n formule om in 'n stomphoekige of skerphoekige driehoek te gaan werk. So hoe lyk hy? Klein a, klein b, klein c. So hierdie enetjie reël spesifiek werk vir hierdie driehoek van B af. En dan ek sy A en sy C. So hy lyk presies dieselfde as die kosreël, dis net oppervlakte. So A, C, B. Al drie is verskillend vir die oppervlakte. Jy moet al drie goeters gebruik. Ek is by oefening 4, bladsy 220. Ek gaan vraag nommer 3 doen. So my driehoek lyk so. Kyk, so nou kyk ek, hulle vra vir my, bepaal die oppervlakte van elke driehoek. Die diagram is nie volgens skaal geteken nie, gee ander moontlike antwoorde korrek tot 2 desimale plekke. So as ek oppervlakte wil gebruik, moet ek gaan kyk na 'n hoek met twee aangrensende sye. Ek het nie daai sye.
So nou gaan ek eers kos of sing se reël moet gebruik om te gaan uitwerk wat daai sy se waarde is. So ek het 'n hoek met sy teenoorstaande sy. Ek soek hierdie sy vir oppervlakte met hierdie hoek, want ek anders gaan ek daai twee sy moet uitwerk. Hier het ek klaar sy, so ek wil daai sy. So as ek daai sy wil uitwerk, moet ek hierdie hoek gebruik vir daardie sy. Kan ek daai hoek uitwerk sonder om groot somme te doen? Ja, kan binne hoeke van 'n driehoek. So hoek C is dan 180 minus 58, nee ek jok, minus 85 minus 37 vir binne hoeke van 'n driehoek. En dit gee dan vir my 'n waarde van 58 grade. So hierdie hoekie is dan 58 grade. So nou kan ek my sinreël gebruik, daai sy uitwerk en dan kan ek oppervlakte gaan uitwerk. So my sinreël, ek soek 'n sy, dis klein letter C op dan my hoek van C. Ek het vir sy A met hoek A, so klein A met sin van A. So kom ons gaan kyk. Klein C is dit ek wil uitwerk, hoek van 58, klein a is 28, hoek van 85. Ek soek vir C, so ek gaan daai gaan maal, so dan kry ek 28 sin 58 op sin 85. In my sakrekenaar dan kry ek my sy lengte van C, of dan ons werk met sy AB, wat vir my 23,84 cm gee. 23,84. Nou kan ek my oppervlakte reël gebruik. So oppervlakte, ek soek hoek B. So die oppervlakte van driehoek ABC, want is driehoek ABC. As ek die hoek van B gebruik, moet ek klein letter A en klein letter C gebruik en ek moet die helfte daarvan gaan uitwerk met 'n sin van daai hoek B. So die helfte van klein letter A is 28 maal die klein letter C is 23,84 maal sin van my hoek 37 grade. Ek sit hom in my sakrekenaar en dan kry ek 'n waarde van 200,86. Vierkant 'n sentimeter, want ons is besig met oppervlakte. Huiswerk oefening 3, bladsy 218, 2, 4, 5 en 6. En by oefening 4 doen jy vir my 1 tot 6. Ek het nommer 3 gedoen, so jy hoef nie 3 weer te doen.